Ons is besig met hierdie reis deur die Psalmboek. En ek het vir jou gesê verlede keer hierdie boek wat ons noem die Bybel. Bybel is afgelei van die woord biblios, Griekse woord. Dis waar jou woord biblioteek vandaan kom. Dit beteken 'n versameling van boeke en hierdie is ook 'n biblioteek, die beste wat jy ooit kan kry. En waaroor gaan hierdie versameling van boeke? Dit gaan oor Christus, sy liefde vir die mens. Dit verwys van Genesis af na Christus. Tevens in die heel eerste boek, die boek Genesis is die eerste belofte alreeds, dat Christus sal kom. En dit vind ons daar in Genesis, ons noem dit die moederbelofte. Genesis 3 sê God vir die slang en vir die vrou, hy sê ek sal vyandskap stel tussen jou, sê hy vir die slang en die vrou, tussen jou saad en haar saad. En hy sê alreeds daar, daar gaan 'n dag aanbreek, wanneer 'n nakomeling uit die vrou uit, en Hebreërs skryf daai saad met 'n hoofletter, dat haar saad, namelijk Christus, jou kop sal verbrysel. En waar het Christus het gedoen? Aan die kruishout van Golgotha. Dis hoe ons die Bybel moet lees. Hoe verwys dit na Christus? Van die begin, tot die einde. En Psalms beskryf Christus. Vandag wil ek vir jou lees Psalm 38. En waaroor gaan hierdie fantastiese Psalm? Het gaan oor die lyde van Christus, sy lyde op die kruis van Golgotha. En kom ek lees vir jou 'n Psalm van Dawid by die gedenkoffer, Psalm 38. O Here, straf my nie in u toorn nie, kastei my nie in u grimmigheid nie. Waarom sê ek dit verwys na Christus? U gaan nou sien, hierdie Psalm kan aan niemand anders as na Christus verwys nie. Waarom het hy gesê straf my nie in u toorn nie? Kastei my nie in die grimmigheid nie. Dawid profeteer dit 1000 jaar voor die tyd. En hoe Christus dit gaan bid. En in sy innerlike wees het Christus het aan die kruis gebid. Kastei my nie in die toring nie. Kastei my nie in die grimmigheid nie. Want God was kwaad en is kwaad vir sonde. En die wêreldse sonde was op Christus gelaai. Hy was sonder sonde. En hy het sonde geword vir jou en vir my. Kom ek sê het weer, hy was sonder sonde, maar die wêreldse sonde is op hom gelaai, sodat ek en jy vry kan word. Kom ek sê het weer, he paid the debt, he did not owe. I owe the debt, I could not pay. I needed someone to wash my sins away. En nou sê Psalm 38, vat gerus jou Bybel, blaai saam met my, dis so belangrik. Blaai saam met my. Hy sê in vers 3, die pijle het my ingedring en die hand het op my neergedaal. Wat se pijle het ingedring? Die pijle van straf wat op Christus neergeskiet is en Christus bid aan die kruis. Hierdie pijle het my nou ingedring. Die straf het op my neergedaal, die hand. Wat sê Jesaja profeteer dieselfde. Wat sê Jesaja 53, jy ken dit mos, terwyl ons op 'n reis is deur Psalms, om te kyk hoe dit na Christus verwys. Jesaja 53 sê so mooi, hy sê, maar hy, Christus, is terwyl van ons oortredinge deurboor, terwyl van ons ongeregtigheid is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede aanbring was op hom. Ek het vir julle gesê, die Psalms praat van Jesus, Psalm 38 spesifiek van sy kruisiging. Hy sê in vers 4, daar is geen heel plek in my vlees nie. Ja, toe Christus gesterwe het, was daar nie een vierkante centimeter wat heel was nie. En Dawid profeteer dit 1000 jaar voor die tyd. Waarom was daar nie een vierkante centimeter heel nie? Want hy het ons siektes op hom gelaai, sodat ek en jy gesond kan wees van elke kwaal, van elke siekte, van elke pyn. As ek jy was, sou ek nou uitgeskreeu het, halleluja, dankie Here, ek vat dit, dat u vir my gesterwe het. Daar's geen heel plek in my vlees nie, hoekom geen heel plek nie? Toe die kat sou op hom gereën het, 39 houe, hulle sê so'n kat het bestaan uit 'n houthandvatsel met 9 leerrieme, waarin ingevlegde stukkies been, glas, klip, sodat wanneer die veroordeelde in die geval Christus geslaan is, en die kat teruggeruk is, dat het stukke vleis moet saam met dit ruk. Ja, die geskiedenis, boeke en oorlewering leer ons dat 2/3 van die houe op sy rug
en 1/3 op die voorkant is. Daarom sê die Bybel in die Psalmboek, sy rug was 'n geploegde land. Maar kom ek lees verder, hoe profeteer David van Christus? Daar is geen heel plek in my vlees vanweë u grimmigheid nie. Daar is niks gesond in my gebeente vanweë my sonde nie. Kan dit wees dat Christus sonde gehad het? Hy het geen sonde gedoen nie. Maar ons sonde het sy sonde geword op daardie kruishout. He paid a debt he did not owe. I owe that debt I could not pay. Now I can sing a brand new song. Amazing grace. Ek wil net weer Jesaja 53 net weer aanhaal, want dit is so komplementerend en so ondersteunend van hierdie selfde vers. Jesaja 53 en ek wil net vers 10 daar vir jou lees. Ek gaan nou my note, my lint hier insit, want lyk my ons gaan 'n paar keer na Jesaja 53 toe. Ek wil net vers 10 daarop lees. Vers 10 van Jesaja 53 sê, maar dit het die Here behaag. Met ander woorde, God die Vader, om hom, om Christus te verbrysel, kan dit wees. Hoekom het dit God die Vader behaag om sy seun te verbrysel? Want die seun het gesê, ek sal gaan en ek sal die mense se sondes op my neem. Dit het om behaag om hom te verbrysel. Verbrysel beteken nie stikkend maak nie. Verbrysel beteken pulp. Mincemeat. Dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak. Hy het hom siek gemaak. Die Vader het sy seun siek gemaak. Hoekom? As sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sy siel het hierdie offer aan die Vader aangebied, dan sal hy 'n nageslag sien en ek en jy is daai nageslag. Hy sal die dae verleng en deur welbehaag van die Here sal sy hand voorspoedig wees. God wil hê ons moet voorspoedig wees. Terug by Psalm 38. Ons is op 'n reis deur die psalms om dit beter te verstaan. Dis nie net daar geskryf om 'n mooi psalmpie te wees as jy gaan slaap nie. Nee, dit is daar geskryf sodat jy diepte insig kan hê en dat daar 'n lied in jou hart kan losbreek oor hierdie groot prys. Kom ek lees verder. Vers 5, my ongeregtighede gaan oor my hoof soos 'n swaar pak, het hulle vir my te swaar geword. Hoekom sê hy my ongeregtighede? Want ons sondes, ons ongeregtighede het nou syne geword. Hy het dit vir hom gevat. En hy sê, dit is te swaar vir my, ek kan dit nie dra nie. Dit is te swaar, nogtans het hy het gedra, dit was te veel. Sodat ek en jy vry kan wees. Ek wil uitroep, vry, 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 Christus, maak my vry. Ek hou, of dit is indrukwekkend vers 6, hy sê, my wonde stink. Hulle dra vanweë my dwaasheid. Weet jy, terwyl hy daar gemartel is, was daar die kats. Hy vorige mense bloed was nog daaraan gewees. Hulle daar die ou purper kleed oor sy lyf gegooi, om het tykie daarna weer af te ruk, so dat die gestolde bloed weer die wonde kan oopruk. Daar was nie medisyne aan hom gesmeer nie. Sy wonde het beginne ontsteek. En daarom sê hierdie skrif, my wonde stink, hulle dra vanweë my dwaasheid. Hulle het beginne ontsteek. Ek wil nie woord ontbind gebruik, maar daar het ontsmetting in sy wonde plaasgevind. So geweldig was die kruisdood wat David 1000 jaar voor die tyd vertel. Ek is krom, heeltemal geboe, die hele dag gaan ek in rou. Soveel smart was in hom, hy was krom, gebuig, geboe. Die hele dag was hy 'n dag van rou, van smarte. Onthou, hy het 'n mens geword soos ek en jy. Weet jy, hoe voel dit as 'n tandarts in jou mond boor en hy boor 'n senuwee raak? Dit voel of jy 'n somersault op hy stoel wil maak. Hierdie was nie 'n senuwee so dik soos jou haar nie. Dit was sy hele wese wat uit mekaar geruk is. My lendene, sê vers 8, is vol ontsteking. Hy het gevoel hoe die ontsteking, hoe die dra, hoe die, ag, daar is sulke erge woorde wat 'n mens kan gebruik. Hoe dit uit sy liggaam begin het tap, die ontsmetting. Hy sê, my lendene is vol ontsteking. Ek was sy koors, het sy liggaam aangeval, want daar was ontsteking en daar is geen heel plek in my vlees nie. Om te dink, daar was nie 'n stikkie in sy liggaam wat heel was nie. Hy was so geslaan, sê Jesaja 52, kom ons gaan gou weer terug so toe. Jesaja 52 sê in vers 14, soos baie hulle oor die verstom het, so misvormd was sy voorkoms. Geen mens meer nie. Sy voorkoms het nie meer soos die van 'n mens gelyk nie. Dalk soos 'n alien.
of dalk soos 'n buiteruimtelike wese, maar sy voorkoms was nie meer soos die van 'n mens nie. Sy gestalte, nie soos die van 'n mensekant nie. Gestalte wil vir jou sê sy silhouet het nie meer soos die van 'n mens gelyk nie. He paid a debt he did not owe. I owed a debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. Vat vir jou op 'n reis deur die psalms. Hierdie boek praat van Christus en van 'n ewige, eenmalige prys wat genoeg was vir jou en die wêreld se sondes. Ek prys God daarvoor. Hy sê hier in vers 9, ek is kragteloos, heeltemal verbrysel. Sien jy hierdie woord verbrysel, heeltemal verbrysel en ek brul van die gebons van my hart. Christus het aan daardie kruis gebrul van die pyn. So erg was die smarte dat hy gebrul het van pyn. Sy hart het so gepomp dat hy nie anders kan as om gebrul het nie. Here, voor U is al my begeertes. My gesig is my gesog. Is vir U nie verborge nie. My hart slaan vinnig, my krag het my verlaat. En nou kom hy met iets wat vir my baie interessant is. Hy sê die lig van my oë ook dit is nie by my nie. Ek wonder wat was die lig van sy oë. Ek glo die lig van sy oë was sy liefdesverhouding met die hemelse Vader, sy God te Vader, wat sy lig was, want die Bybel sê God is lig. En nou staan hier die lig van my oë is nie by my nie. Daar het op hierdie oomblik skeuring in die hemel plaasgevind. 'N skeuring in die Godheid. Want God die Vader kon nie meer hierdie aangesig aanskou nie, want sonde op sy seun is gelaai en dit was te veel. En die Bybel leer ons het dit donker geword vir 3 ure uit die blinders van die hemel afgetrek, want hy kon dit nie meer aanskou nie, sê die Bybel daar in Matteus. Vir 3 ure het dit donker geword. En lyk my, dit was vir Christus die ergste. Hy sê, my hart slaan vinnig, my krag het my verlaat, die lig van my oë is nie meer met my nie. Die wat my lief het, dis definitief die David praat definitief van homself, want hy was nergens op 'n plek wat hy so misvorm was, dat hy nie meer soos 'n mens gelyk het nie. Hy profeteer 1000 jaar vooruit van Christus. Hy sê in vers 12, die wat my lief het en my vriende is, staan op sy vir my kwaal. Ons weet het allemaal het Jesus verlaat in daardie oomblik, selfs Petrus het hom verloon, verraai. Almal staan op sy vir my kwaal en my naasbestaandes het ver gaan staan. Die Bybel sê sy familie het weggestaan, almal het een kant gaan staan. Niemand wil gesê, dit is, ek dien hom nie, ek ken hom nie. Vers 13, die wat my lewe soek, span strikke. Ons weet die fariseers het strikke vir hom gespan, hulle het hom skuldig bevind, alhoewel hy onskuldig was, hulle kon met hom geen fout vind nie, maar nogtans, die wat my lewe soek, span strikke, die wat my ongeluk soek, spreek van my ondergang. Hulle bedink bedrog. Dis hoe hy valslik aangeklaas en David vertel dit 1000 jaar voor die tyd. Vat jou op 'n reis deur die boek van Psalms dat jy het beter kan verstaan. Hierdie boek is niks anders as 'n lied oor Christus nie. Maar ek is soos 'n dowe. Ek hoor nie en 'n stomme wat my mond nie oopmaak nie. Christus het sy mond nie oopgemaak nie, al het hy gebrul van pyn. Jesaja vertel dieselfde. Hy sê daar in Jesaja, Hoofstuk 53 vers 7, hy sê hy is mishandel en hy was onderworpe. Hy het sy mond nie oopgemaak. Jesaja sê presies dieselfde as wat David 1000 jaar voor die tyd sê. Jesaja weliswaar 200 jaar voor die tyd. Hy sê hy was mishandel. Hy het sy mond nie oopgemaak soos 'n lam wat na die slagplek lei. Soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Hy het sy mond nie oopgemaak nie. En David sê dieselfde, hy was stom. Soos 'n dowe. Hy het gemaak of hy dit nie hoor nie, al die aanklagte. Hy het gesê, hierdeur moet ek gaan, terwille van Kobus, terwille van Refkin en Clemens en Mariska, terwille van jou. Hierdeur moet ek gaan. Ek sien 'n nageslag wat ek moet red van 'n ewige verderf van hel en ek moet vir hulle liggame se gesondheid betaal. Hy het jou op sy gedagtes gehad. Sien nie wat staan in die psalms, dit lyk 'n bietjie anders dan as wat jy gedink het wat daar staan. Ja, hy is 'n man wat nie hoor nie, in wie se mond geen teespraak is nie. Vers 16 van psalm 38, op my reis deur psalms, want op U, Here, wag ek, U sal verhoor, Here my God.
dan oor Christus pleit vir genade op die kruis, maar hy kon nie geantwoord word nie, want die pyt, die dit, die dit not ou, dis die een gebed wat die vader nie kon antwoord nie, want sonde moet gestraf word, en hy het al my sondes op hom geneem. Hy wat sonder sonde was, en nou sê hy in hierdie vers, u sal my verhoor, wat beteken u sal my verhoor? U sal my die doderyk uittrek, u sal my uithaal uit die smart van die doderyk, want ek het gesê, laat hulle net nie bly wees oor my nie, hulle wat by die wankeling van my voet hulle groot gemaakt het, hulle wat op Golgotha gesê het, ja daar hang hy, hy wat gesê het, hy is die seun van God, daar hang hy, as hy God is, laat hy sy vader aanroep, as hy dan die seun van God is, laat hy afkom van daar die kruis, dan sal ons aan hom glo, so het hulle met hom gespot, maar hierdie vers, vers 17 sê, hulle wat by my wankeling van my voet, hulle groot gemaakt het teen my, ach Heere, red my toch uit die doderyk, sê hierdie vers by implikasie, ek is klaar om te val, profeteer David, ek is nou klaar om my leven te gee, my smart is voor my, ek is nou recht vir hierdie offer by implikasie, ek hoop u lees saam met my in Psalm 38, vers 19 sê, ja my ongerechtigheid belei ek, hy het my sondes voor die vader belei, hy het my ongerechtigheid op hom gelaai, en hy het het vir hom gevat, en hy het het belei, ja my ongerechtigheid belei ek, ek is bekommerd oor my sonde, hoekom sê hy my sonde? Want hy het my sonde vir hom gevat. En hy was bekommerd daaroor, daarom het hy die prijs betaal. Is dit nie fantastisch wat ons uit hierdie boek uit lees nie? Hy is bekommerd oor my sonde, maar my vyande lewe, hy is machtig. En die wat my valslik haat is groot in aantal. Die vyande van die kruis, die vyande wat om daar wou sien, was massive. Dit was die grootste aanslag van alle tye, van alle eeuwe, nog nooit was daar so'n aanslag in die ganse geskiedenis van die mensdom en die heelal nie. En die wat kwaad vir goed vergeld, behandel my vyande, verlaat my nie, o Here, want onthou jy, Jesus het gebid aan daar die kruis, my God, waarom het u my verlaat? Verlaat my nie, o Here, my God, wees nie ver van my nie. Het hy gebid in sy oomblikke van smart, en toe sê hy daarna, leer die evangelies, my God, waarom het u my verlaat? Hy het hom verlaat, so dat ek en jy gevind kan word. Maak toch gauw om my te help, Here, my God van my heil. En hy is toe gehelp, maar eers uit die doderyk is hy opgetrek, opgewek uit die doderyk. Is dit nie wonderlik om te weet, dat David hierdie goed geprofeteer het, dis waar oor die Bybel gaan, Oud Testament wys na Jesus toe, die Nuwe Testament wys terug na Jesus toe, en vir ewig sal ons in die hemel hom loof en prys, oor wat hy vir ons gedoen het, ons sal die nagmaal vier en sê, sy lichaam is vir ons gebreek, ons sal nooit in ewigheid tekortskiet aan woorde nie, want dan sal ons verheerlikte lichaam hê, en ons sal hom besing vir die glorie en heerlikheid, wat ons daar deelagtig is, dankie vir die voorreg om met jou te kon praat uit hierdie, fantastische boek, die psalms, ek sien uit daarna, na volgende keer, moenie een van hierdie boodskappe, hierdie lerings, hierdie uitsendings mis nie, ek praat graag weer met jou, al like gerust my Facebookblad, my YouTubeblad, subscribe daar, druk die klokkie, dan kry jy my boodskappe, en as jy in die omgeving is, besoek ons by ons gemeente, kom sê vir my, hier sê ek, ek wil graag sien, hoe lyk het daar, en dan groet jy my, en dit sal lekker wees om jou te sien, tot volgende keer, en onthou die woord ondersteun, as jy in jou hart voel, ek wil hierdie man sy hand vat, om selfs nog verder te gaan, en dan raak jy my vernoot in hierdie saak, God bless you, tot volgende keer, love you all, bye.